So meeste van julle is nou klaar met julle ondersoek. En in die ondersoek het ons geleer hoe om 'n reguitlyn te skets met behulp van die tabelmetode. You weren't really aware of that, but the investigation focused on the table method. So we give you a few x values, and then you calculate the corresponding y values, and then you see that when you connect these points, you have a straight line. So ons is besig met reguitlyn funksies. We are busy with straight line functions. Is jy okay? As jy met water drink, is dit reg? But in today's lesson, we will focus on sketching straight lines by using the dual intercept method. In Afrikaans praat ons van die dubbel afsnit metode. En ons sal spesifiek vir jou vra in die eksamen, skets dit met behulp van die dubbel afsnit metode. Okay? Why would we use the dual intercept method and not the table method? Well, first things first, it is less time consuming. Dis baie vinniger om 'n reguitlyn te skets met 2 punte in plaas van 5, 7 of 11 punte byvoorbeeld. Okay, dis minder werk en ons hoef dit nie volgens skaal te doen nie. We don't need to do it exactly according to scale. Obviously sal dit ideaal wees as ons 'n mate van skaal het. Hoe gaan ek dit nou sê? Okay. Maar gewoonlik gaan jy net 'n vryhand sketsie maak. In other words, you can draw your Cartesian plane and then give a more or less sketch. Nou, hoe werk dit? Nou wil ek julle gou herinner aan iets wat ons rukkie terug na gekyk het. Dit was hierdie gedeelte. Ek weet nie of julle dit onthou nie. Ons het so in ons eerste les van reguitlyne, toe kyk ons 'n bietjie na x en y afsnitte. En toe vra ek vir julle, kan julle vir my die koördinate gee van die x en die y afsnit? But before we look at that again, I want to remind you that an x-intercept, the blue one, 'n x-afsnit, ek word nog 'n pen. Hoe gaan ek nog 'n pen? It's fine. Een x-afsnit is die punt waar jou reguitlyn die x-as sny. Big surprise. And a y-intercept is the point where your straight line crosses or intersects your y-axis. So we have a red point and a blue point. En stem julle saam dat as ons 2 punte het en ons verbind hulle, dan het ons 'n reguitlyn geskets. But what's more important about this sketch, of hierdie paar voorbeelde, is the following. At the y-intercept, x will be 0, want dit lê op die y-as. Daar's geen horisontale beweging nie, net 'n vertikale beweging. So when we look for the y-intercept, we're thinking that is where x is equal to 0. Likewise, to find the x-intercept, that would be where y is equal to 0. Maak dit sin wat ek nou gesê het? Dis in geel gehighlight. And that's important. We need that in order to use the dual intercept method. Ons gaan hierdie kennis nou gebruik wanneer ons leer om die dubbel afsnit metode te gebruik om 'n reguitlyn te skets. So, vir die volgende voorbeeld, ek gee vir jou die reguitlyn funksie, y is gelyk aan x plus 1. En ek wil hê jy moet dit skets met behulp van die dubbel afsnit metode. Nou, hoe werk dit? So maak mens. To find the y-intercept, x must be 0. X moet 0 wees. So jy vervang vir x wat gelyk is aan 0 binne in jou funksie. 0 plus 1. En dit is hoe ons die y-afsnit bereken. So die y-waarde is dan gelyk aan 1. Ek wil hê jy moet dit vir my as 'n koördinaat gaan skryf. 'n Ordered pair. Onthou julle wat ons geleer het in die ondersoek. X is 0, y is 1. En as x gelyk is aan 0, dan weet ons dit sal die punt wees waar jou reguitlyn die y-as sny. That is called your y-intercept.
Now, if that's how we calculate the y-intercept, then to calculate the x-intercept, that would be where y is equal to 0. Dan stel jy vir y gelyk aan 0. En dan is x gelyk aan nou is gelyk aan x plus 1. Wat is die waarde van x? Los my hierdie vergelyking op. Dankie. Skryf dit nou vir my in koördinaatvorm. What did we do? We said y is equal to 0. Okay? Stem julle saam, het ons nou die x-afsnit bereken, minus 1 en 0. En ek het dit ook op die Kartesiese vlak gaan plot. We have 2 points. Did you know that if you want to draw a straight line, you only need 2 points? You don't need a whole table full of values. Kyk daar. Ons het sopas 'n reguitlyn geskets met slegs 2 punte. That is the dual intercept method. Hoe cool is dit? Very cool. Vir die volgende reguitlyn, bereken vir my die x en die y afsnitte en skets die reguitlyn. Weet julle wat om te doen? Stel eers vir x gelyk aan 0. En as x gelyk is aan 0, is y gelyk aan minus 6. Jy skryf dit vir my in koördinaatvorm. X is 0, y is negative 6. We agree. Okay. Dis vrek maklik, ek sê mos vir julle. En dan doen jy dieselfde om die x-afsnit te bereken, behalwe jy stel vir y gelyk aan 0. Dit moet maklik wees. Dis die punt. Ek gaan mos nie vir julle moeilike goed gee nie. Hier moet jy kry x is minus 3. Ek hoop julle het dit gekry. Skryf dit vir my in koördinaatvorm. Dan gaan plot jy dit op 'n klein Kartesiese vlak. More or less
And you are done. Kyk al. Quick sticks. En dan het julle huiswerk. Is daar enige vrae? Is dit maklik? So bly.